mense, dit is maandag 27 September. Ons is nog vastgevang in die vroeë lente. Natuurlijk, sonder reën. Ek is steeds Lennard en welkom bij my videoblog waar ek misdaad, relevante methodiek, die sielkundige effect uitwerking al van op die mens, op ons Suid-Afrikaner nasie. En ja, net so voel ek, dat ons kan iets af van maak. Ons kan werklik opstaan en die greep op ons lewens bevestig en versterk. En ek hoop en vertrouw jy een en allemaal is met my. Want alhoewel ek 'n selfverdedigingsspesialis is, is van kardinale belang dat ons oefen. Dit handel nie oor die tegnieke wat jy in my gymnasium kom opdoen, of buiten my gymnasium sou ons die vuurwapendrills doen. Die taktiese skiet, nie sportskiet nie. Dit wat die deursnee burger nodig het om homself te verdedig met 'n selfverdedigingswapen, vuurwapen, wat vir die doel geregistreer is en waarvoor jy in besit van 'n wettige lisensie is. Kan jy in 'n moment's notice binne 'n sekonde tot 3 jy wapen trek uit die skede waar jy is en om rig op 'n aanvaller wat 'n bedreiging is vir jyself, jy dierbaar is, jy naaste of medeburger, en die persoon sodoende beskerm, deur die bedreiging te neutraliseer, en ek moet bysê, die wapen is die laaste middel tot verdediging. Self-offense beteken, jy gaan oor tot handeling, omdat die lewe bedreig was, heidiglik is, en op nabedraging was. Die besluit wat jy geneem het, in die bestek van sekondes, selfs minute, kan hierna maandelang uitgerek word en uit mekaar gedissekteer word in 'n hofsaak deur regskundiges, alles gebaseer op die feite wat hulle by mekaar maak en die feite wat verdoesel word. Daai feite word baie keer so verdraai en verwrong om die argument van die aanvaller te beskerm, te staaf, en jy wat 'n wettige burger is, kon sies te ontbloot as die aanvaller wat nie die reg gehad het op oorlewing en selfbeskerming nie. Wat sê jy daarvan, Zuma? Wat sê jy daarvan, Becky Cele? Wat sê jy daarvan, meneer president Cyril Ramaphosa? Verlinks EFF Julius Malema? Wat is jy oorbewoe mening? Moet ons terugsit en toesien dat ons mense vermoor word? En natuurlik begin ek by myself.
So ek kan gemoor word. My vrou, my dogters, my seuns kan gruwelik aangerand word. Ja, die dames, behalwe vermoord en gruwelik vermink, word hulle skandelik verkrag, raped. Ek wil nie gaan dat die intestines uitgeruk en oopgeskeer word nie. Daar is te veel griesame besonderhede daaroor bekend. Wat gaan ons doen? Dis die vraag. Weet jy wat jy gaan doen nie? Want weet wat? Ek gaan doen. Ek het die reg op selfbeskerming volgens die Geneefse konvensie, die handves van menseregte en vervat binne in die Suid-Afrikaanse konstitusie. Vir my gaan jy nie ontwapen nie. Al moet ek oorgaan dan tot onwettige handelinge en aksies. Maar ek sal myself beskerm wat ek gaan doen, hoe ek het gaan doen, waar ek die wapens gaan bere. Is vir my om te besluit. Gaan ek een gat in die grond grou? Gaan ek in my plafond in klim en een wapen daar onder een doekie versteek? Nee, allerminst nie. Gaan nie met wapenverklikkers my erf moet ontdolwe, my fondament van my woning? Gaan nie my mure skandeer? Gaan nie my hangkaste? Vir my om te weet. 'N besonderse lekker dag vir jy. Leonard Lahani. Tot ziens.